Fokus op die nou. Spreuke 3 verse 5 tot 7 sê: Vertrou op die Here met jou hele hart. Op jou eie insig moet jy nie staat maak nie. Ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie reguit maak. Moenie wys wees in jou eie oë nie. Jy moet ontzag hê vir die Here. Bly weg van die kwaad. Moenie vashak by die feit dat jy nie getroud is nie. As dit 'n obsessie word, is jy op die verkeerde pad. Dit lei net tot verkeerde keuses en maak jou eintlik minder geskik vir 'n huwelik. Moet ook nie dink dat iemand jou gelukkig moet kom maak of red nie. Nee, dis onwaar en ongesond. Niemand kan jou gelukkig maak as jy nie gelukkig in jouself kan wees nie. Vind jou geluk eerstens in jou eie hart. Jy kan onverbind en gelukkig wees. Onthou dat elke staat, getroud of ongetroud, voor- en nadele het. Die getroude lewe is immers vir baie mense 'n bittere, bittere verdriet. Maak eerstens die meeste van die seisoen waarin jy tans is. Jy's 'n wonderlike en interessante mens wat voluit leef, vervuld en tevrede. Fokus op die nou en geniet elke oomblik. Moet tog nie jou lewe omwens nie. Dis so 'n kosbare, kosbare gawe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om my lewe ten volle te leef, getroud of ongetroud. Ek wil soveel as moontlik maak van hierdie kosbare huidige seisoen voor die volgende seisoen aanbreek. Amen. Die Here seën jou.